Jy gaan nou nie glo nie, maar vanoggend het ons vir Wenzel hier in die ateljee en dit is heerlik, want ons gesels met hom weer eens oor 'n dansliedjie. Hierdie keer Dans op my tone. Goeiemôre, Wenzel. Lekker is dit om weer hier te kuier vandag. Hoorie, ons het omtrent meer as 'n jaar laas met jou gepraat. Ek dink was verlede jaar Julie gewees. Yes. Hoe gaan dit intussen? Hoe was jou jaar gewees? Nee, kyk, dink die Here het my op soveel maniere geseën hierdie jaar en groot opwindende goed wat in my lewe gebeur huidiglik. Paar hartseer goed wat gebeur het. Ja. Maar nee, I was excited. Excited, was 'n goeie jaar gewees. Dit is die lewe, nee. Kan nie glo die jaar is al verby nie. Die lewe moet sy op en af hê. Kyk, jy het dus 'n bietjie van, as jy sê, daar het 'n paar ongelukkige goeters gebeur hierdie jaar. Jy mens deur is, jy sê onder andere met die plaas en dies meer. Maar ek dink die heel grootste ding van 'n buitestander af, as ek nou nie moet kyk, is die feit dat Jessica nou besluit het om, so hoe sê hulle, 'n eerlike man van jou te maak. Dis hy. Ja, die groot dag is volgende naweek. Regtig? So ek is baie excited, baie excited. Nog baie beplanning en goedjies wat moet gebeur. Nog baie beplanning, 'n week voor die tyd. Ja, reëlings wat moet klaar gemaak word. Ja. So maar ons sal dit doen. Sal dit doen. Hoe het jy al gevra om te trou? Ek het dit baie skelm gedoen. Ja. Ek het al gesê ek het 'n show in PE. Toe het ek dit met my agent gereël en sy het saamgespeel en al my mense het saamgespeel. Daar's 'n oom wat 50 word. Ek gaan vir hom gaan sing by sy partytjie. En seker 5 minute voor ek haar gevra het, het sy nog steeds gedink. Ons gaan na die oom se party. Ons gaan na die oom se party toe en toe vat ek haar daar 'n mooi plek toe en sonsondergang. En daar het ek die groot vraag gevra en na die tyd sy nog steeds gevra, wanneer gaan ons nou sing? Wanneer gaan ons nou show toe? So ja, ek het haar daar goed gevang. Het sy so bietjie gehuiwer voor sy geantwoord het? Nee. Wat sy dadelik ja sê? Nee, het so rukkie gevat, maar ek dink dit was die opwindenheid en ja, deurmekaarheid dan, was jy vang haar aan kant. Ja, vang haar aan kant en ja, ek het daarom 'n jaar gekry en hier is ons nou. Is jy 'n romantiese ou, Wenzel? Ek dink so. Okay. Ek dink so. As sy nou hier was, kon jy haar gevra het. Jy sal haar maar volgende keer moet saambring. Dis kan nie alleen met jou gesels nie, jy sal haar maar moet saambring. Ja, nee wat. Kom ons gesels oor die nuwe enkelsnit, Dans op my tone. Vertel vir ons daarvan. Ek het, toe ons nou hierdie liedjie geskryf het, ek en Emil, was die groot ding wat ek aan gedink het, as 'n mens sokkie. Wat gebeur wanneer 'n mens sokkie? Wat gebeur per ongeluk? En mens trap op die ander een se tone. Ek dink enigiemand het dit al gedoen. As jy sokkie het, jy al op iemand se toon getrap, as dit nou blou naal na die tyd of wat, jy het op jou tone getrap. En veral as jy dit nou nog met jou spesiale sokkiepartner, jou spesiale persoon doen. En dis waaroor die liedjie gaan. Dis waaroor daai spesifieke persoon, jou sokkiepartner, jou maatjie, een waarvoor jy lief is om met hulle te dans. En net 'n sokkie op ons liedjie. Draai nog 'n bietjie. Ja. Fluister in jou oor, trap op my tone. So nou mag jy as prins op jou tone trap. Op die tone trap. Wie het jou geleer sokkie of geleer dans? Dit het maar begin by op hoërskool. As jy toe ons in graad 8 is, was dit mos maar altyd die sokkie aande, die en daar het ek maar kyk, ek dink die beste manier om te leer is jy moet maar kyk wat is die triks. En jy kry dit nie dadelik reg nie. Ja, al wat nou verskil is, ek kry net nou meer muldsteek as daai tyd. Mens kan net vir so, ek gaan meestal vir die tyd net vir 'n 3/4 liedjie, dan is ek klaar. Dan punch ek my kaartjie, dan moet ek gaan. Ja, so nee, ek dis maar waar dit begin het. Hoor, het jy as 'n kind, was daar danse waar jou ouers by was? En onthou jy daai, want baie van ons onthou onder die tafel slaap. Dis presies. Onder jou pa se baadjie by 'n bruilof of 'n ding, ja. Dit het gebeur. Ja. Dit het definitief gebeur. Dit is waar my liefde vir Neil Diamond musiek en die ou musiek, baie mense sal dink, ja, ons ouderdom mense luister nie Modern Talking of London Boys of hy nie, maar van kleintyd af het ek dit gehoor en my pa lag nou lekker vir my seker daarso by die sitkamer, maar ja, dis sulke goed wat special is en wat mense onthou. Ja, absoluut. Is daar 'n musiekvideo vir Dans op my tone? Ja, hy release 12 uur vandag. Ooh, vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, dis altyd 'n voorreg om 'n video te kan doen. Kyk, mens dink mens staan net voor die kamera en jy sing, maar dis eintlik lekker en dis snaaks en dit is mens gesels en en ek het voorreg gehad dat Alethea en haar span deel is van die musiekvideo en Gerdoan Kem wat die video geneem het buite op 'n plaas hier buite Pretoria. Ek kom daar al my musiekvideo's en dis wat dit eintlik so lekker maak. Dis nie net jy gaan doen die video nie. Dis jy maak memories. Ek kan presies sê waar was elke video, wat het gebeur en al. So ek is excited dat die mense die musiekvideo sien. En ja, hy's 12 uur. Hy premier 12 uur. 12 uur vandag. Hoor hierso, so gepraat van dans en bruilof. Ek mag sê, ek gaan nou nie vra wat die liedjie is waarmee julle die dansvloer volgende naweek gaan open by jou bruilof nie, maar het jy al gewerk aan die stappies of gaan jy net dans daar waar die gees jou lei? Man, daar's vir my gesê, ons gaan bietjie oefen. Daar's vir my gesê ons gaan bietjie oefen en ons het al, so ons gaan nou net weer voor die tyd, maar ons het 'n spesiale liedjie wat na aan ons altyd se hart lê en nogals ook een van ons nuwe Suid-Afrikaanse kunstenaars wat hom sing, Fran Prins. So ja, ons is excited vir die groot dag en haar eerste dans. Wenzel, na die troue vir die res van die jaar, is daar konserte, is jy besig of kan jy bietjie rus saam met die familie? Man, ek gaan op Wittebrood en dan sodra ek terug is van Wittebrood af het ek 'n show. Vryburg, as ek in Vryburg. En ek dink daar is nog 2 in die pipeline, so ons sal sien hoe draai die dinge uit. Maar verder is maar net rustig, Kersfees saam met die familie hou. En ja, die jaar is al verby. Ja. Dus, kan eintlik nie glo ons praat al daaroor. Kersfees en nuwe jaar en al so. Ek het nog 'n paar lekker shows wat voor lê. En dan klaar 'n paar vir volgende jaar ook, so ek is baie bevoorreg. Ag, dis wonderlik. Wenzel, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Was so lekker om vanoggend saam met jou te kuier. Altyd lekker om hier te kom kuier by julle. Dit is dan nou Wenzel en kyk, dit is ook nou tyd vir Dans op jou tone.